Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek weet nie waarmee is jy dalk vandag besig nie of wat beplan jy nie. Maar dink sommer vir so 'n oomblik as jy dalk iewers vandag huis skoonmaak of dalk kaste regpak, bietjie uitgooi en uitsorteer. Wat is dit wat daardie gevoel, hoe voel dit om ontslae te raak van dit wat ek nie nodig het nie? Dit wat ek nie saam met my hoef te dra nie. Dit wat ek kan laat gaan. Nou vir my persoonlik, en dis maar so iets in ons persoonlikheid, is daar hierdie ding dat dit is vir my baie bevrydend. Om skoon te maak en netjies te maak en uit te sorteer. Nou in ons geestelike lewe werk dit baie dieselfde. Dink net aan hoeveel goed en hoeveel bagasie dra jy saam met jou. Deur die jare oor goed wat met jou gebeur. Dinge wat mense jou aandoen. Mag jy vandag dalk leer om iewers dit neer te sit. Dit te laat gaan, dit uit te gooi, af te stof, uit te vee, neer te sit. Ek dink sommer aan 'n teksgedeelte daar wat Paulus skryf aan een van sy briewe vir die gelowiges daar in Korinte. Hy sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. Hoor mooi. Die oude is verby, die nuwe het gekom. Te danke aan Christus is ek 'n nuwe mens. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie dat te danke aan U en dit wat U vir my gedoen het, vir ons gedoen het. Dankie dat ek dan ook die oude kan laat gaan en die nuwe tegemoet gaan. Here, dankie dat ek my bagasie kan neersit. Dit wat ek onnodig swaar saam met my dra, sal kan laat gaan. Want as gevolg van U, deur U, is ek 'n nuwe mens. Het U met my nuut begin en leef ek nuut. Dankie Here, dat dit vir my ook 'n werklikheid mag wees. Mag ek my bagasie vanoggend neersit en dit wat ek nie hoef saam te dra nie, nie saam te dra nie. Want U begin met ons nuut. Dankie Here. Amen. Mag jy natuurlik 'n baie ligte, 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Sit daardie bagasie neer wat jy nie nodig het om saam te vat nie. En mag jy leef as 'n nuwe mens vir wie die oude verby is. Mooi bly.